Welkom. In vandag se digitale era is vertroue en loyaliteit noodsaaklik vir aanlyn sukses. Kom ons ondersoek hoe kliënte inligting verwerk. Om te verstaan hoe kliënte inligting verwerk, is noodsaaklik vir digitale bemarkers. Ons sal Hoefakker se 5 stadiums van inligtingverwerking weer besoek. Die eerste fase is blootstelling. Dit evalueer as die boodskap is sigbaar vir die kliënt vir 'n voldoende tydsduur, met inagneming van plasing en prominensie. Volgende is aandag. Hierdie stadium fokus op elemente wat die kliënt se aandag trek, soos beweging, kleur en visuele aantrekkingskrag. Begrip en persepsie ontleed hoe die kliënt die stimulus interpreteer en verstaan. Dit beoordeel duidelikheid en relevantie. Toegee en aanvaarding bepaal of die inligting deur die kliënt aanvaar word. Dit evalueer oorredingsvermoë en geloofwaardigheid. Retensie bepaal hoe goed die kliënt hul ervaring onthou. Dit neem onthoubaarheid en handelsmerkassosiasie in ag. Deur hierdie stadiums te bemeester, kan digitale bemarkers klantervaring verbeter en dieper verbindings bou. Dankie dat jy gekyk het.